Ek was net by die resort dere. Toe het sy vir my vriend aan gaan sê, en toe was sy op pad na my, toe waar op sy die brug val. En daar het mense geskree, en daar het mense al sê, Skype, en sy pad, gaan weg, daar is kleur, daar is kinders onder die brug, of daar is kinders onder die brug. Ons is besigheidslei, dis ons kinders wat hier so is, dis ons gemeenskap, en ek dink dit is die verantwoordelikheid wat die Here op ons sakekamer gesit het, is om betrokke te raak by die goed. So, keuse nie, ons het nie keuse nie, wil ons dit doen bitterlik graag, en dis 'n voorreg vir ons om dit te doen. Ons is al so gewend, want na hierdie ding wat gebeur het, gaan ons al saam met ons skoolklere, want dit verteenwoordig die mense wat in die hospitaal is, die mense wat oorlede is.